Wow, geluk. Jy voel seker ook baie ligter. Nou dat die mens vry en uit jou harttronk is, nou moet jy vir die mens bid. En vir Jesus vra om die mens te seën, te bless. Net daar waar jy is, maak jou oë toe en bid 'n mooi gebed van seën oor die mens. Jy is vry. Gaan nou terug na stap 1 se lysie toe en werk so deur stap 2, 3 en 4 vir elke punt op jou papier. Jy sal sien, die 4 stappe gaan al makliker en makliker word. En onthou, die 4 stappe moet nou toegepas word vir elke punt op jou lysie, maar ook vir elke mens wat God nou vir jou tot herinnering bring. Al voel dit hoe groot en scary, of al voel dit hoe klein en onbelangrik. Onthou, God sien die groter prentjie en jy wil tog vrykom. Laat toe dat Jesus jou help. En as jy voel jy het klaar almal vergewe, praat dan met God en vra vir God of daar nog iemand is vir wie jy moet vergewe. En in die teenwoordigheid van God Allerhoogste sê dan die volgende: Ek het totale vrede, ek het nou almal vir alles vergewe. As jy werklik vrede het, dan is jy nou klaar. Maar die kans is goed dat jy nog 'n paar keer deur die gaan moet werk. En daarna moet hierdie dan nou jou nuwe leefstyl word, om onmiddellik te vergewe, sodat dit nie weer so opbou nie. Want onthou, God het baie meer in stoor vir jou, en jy wil in die volheid leef van wat God in stoor het vir jou. En jy wil mos heeltemal vry en gelukkig kan wees. Dankie Jesus, dat U ons altyd help.